Goeiedag almal, hoop het gaan goed met elkeen van julle. En vandag wil ek ietsie deel met julle rondom doelwitte. Soos ons nou al baie keer gesels het, ons is in 2025 en ons het die vorige keer bietjie gesels oor God se wil en God se weg. En vandag wil ek stil staan om te hoor by jou, wat is jou doelwitte vir 2025? Nou ek weet baie keer het ons hierdie nuwejaarsvoornemens en ek wil nie vandag regtig oor dit gesels nie, ek wil praat oor doelwitte, want doelwitte is belangrik. En ek wil gou die definisie gee van wat 'n doelwit is. 'n Doelwit is iets wat jy bereik, dit kan 'n spesifieke taak, droom of prestasie wees wat jy vir jouself stel. En ons gaan vandag kyk na doelwitte is belangrik, en dat mense in die woord van God ook doelwitte gehad het, dat Jesus self doelwitte gehad het, en dat ek en jy in 2025 ook doelwitte moet hê. Nou ek wil hê julle moet saam met my gaan na Nehemia toe, Nehemia 2 vers 17 tot 18. Nou hier lees ons van Nehemia wat die Jerusalem mure moet herbou. En so die doel is dat hy nou hierdie muur wat afgebreek is, wat vernietig is, gaan moet herbou. Dit is Nehemia se doelwit. Nou Nehemia was 'n skinker van die koning. En dan sien ons iewes skielik moet hy hierdie doelwit wat God vir hom gee gaan bereik. Nou hoe doen hy dit? Hy het dit beplan, hy het leiding geneem, hy het gebid vir wysheid en ook beskerming. En so is belangrik dat ons sal sien dat Nehemia 'n doelwit gehad het. En julle kan self na hierdie woordgedeeltes toe gaan. Ek gaan nou na die Bybel toe gaan wanneer ons by Jesus kom en dan ook later wanneer ek kyk na ons. Nou tweedens het ek hier neergesit Noag. Noag moes die ark gaan bou en die mense en die diere red van die sonvloed. Nou julle kan saam gaan na Genesis 6 vers 14 tot 17 of dan die hele hoofstuk Genesis 6 tot in met Genesis 9. En hier het ek ook gesê, hoe het Noag dit gedoen? Hy het God se instruksies gehoorsaam, ongeag die teenstand en selfs die gespottery. En ons gaan nou verder stil staan by Noag ook. So al wat ek wil hê is, julle moet sien van Noag, van Nehemia, en ons gaan nou kyk na Jesus, wat elkeen doelwitte gehad het. En soos ek sê, ons gaan dit nou terugbring na jou en my toe, wat ook doelwitte moet hê in die lewe en in 2025. Ek wil voor ek by Jesus stilstaan kom sê, dat ons kan nie doelgerig deur die lewe gaan nie. Ons kan nie in 2025 kom en sê, my Andrew, ek doen nie die doelwitte ding nie, ek doen nie nuwejaarsvoornemens nie, want ag nee, wat by Maart kom dit, dan het ek dit nie bereik nie, of dan is die gedagte of die idee by die venster uit. Nee, ek wil jou kom aanmoedig vandag. Jy moet doelwitte hê. Dit is belangrik vir jou en my, want dit is ook waar ons baie keer ons lewe en ons lewenskwaliteit gaan meet op die einde van die dag, om te sê, maar is dit waarvoor God my geroep het? Het ek dit bereik? Het ek dit gedoen? Want anders te leef ons nie. En ons is nie net hier om te leef en selfs te leef vir onsselfs nie. Ons is hier om God se wil te doen en God se doelwitte in ons lewens te bereik en uit te leef. Nou kom ons staan stil by Jesus. Ek het hier gesê dat Jesus het ook doelwitte gehad. Die eerste enetjie wat ek hier neergesit het is, hy het gekom om te red wat verlore is. En ek wil hê julle moet saam met my gaan na Johannes 12 vers 46. En hier gaan ons dit bietjie saam lees. Johannes 12 vers 46 lees die volgende. Ek het as die lig na die wêreld toe gekom, sodat die wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. So hoor mooi, Jesus kom sê so, ek het as die lig na die wêreld toe gekom, sodat hulle wat in duisternis leef, nie meer langer in duisternis hoef te leef nie. Dis een van Jesus se doelwitte. Nou verder lees ons in Lukas 19 vers 10 ook. Dit sê, die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Hoor mooi, Jesus se doelwitte. Hy het gekom as die lig. Hy het gekom om te red wat verlore is. So Jesus het doelwitte gehad. Nou ek wil julle moet saam met my gaan na Johannes 6
vers 38 toe. Hoor wat lees dit hierso. Dit sê die volgende. Dit sê ek het van die hemel afgekom, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. So verder kom sê Jesus, my doelwit hier op aarde is nie net om te doen wat ek wil doen nie, maar my doelwit hier is om die Vader te verheerlik, is om net te doen wat die Vader vir my sê. So ek wil hê julle moet sien dat die verskillende doelwitte wat Jesus ook gehad het toe hy hier op aarde was. Dan verder lees ons in 1 Johannes 3 vers 8. Hoor mooi wat sê dit hier. Dit sê in die laaste gedeelte van daai vers, en die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Weer is nog 'n doelwit wat Jesus het, behalwe om te kom red wat verlore is, kom sê hy, ek het gekom om die duiwel se werk te vernietig. Dis weer eens 'n doelwit en iets wat Jesus hier kom doen het. Lukas 4 vers 18 tot 19 lees ons, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir die gevangenes uit te roep en te herstel die gesig van die blindes, om die onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. En dan lees ons ook in Hebreërs 12 vers 14 tot en met 15. Dit sê, dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, te vernietig. En om hulle wat uit vrees vir die dood hulle lewe lank in slawerny was, te bevry. Ek wil hê julle moet sien, Jesus het doelwitte gehad. Hy het gekom om te red wat verlore is. Hy het gekom om die duiwelse werke te vernietig. Hy het gekom om mense vry te maak van slawerny, en dit praat hier van die gees, van daai bindings, en om hulle regtig los te laat. En so wil ek hom sê, Jesus self het doelwitte gehad. So daarom kan ek en jy nie terugstaan en sê, maar Andrew, 2025 is maar net nog 'n jaar, ek gaan die doelwitte neersit nie, ek gaan die nuwejaarsvoorneme neersit nie, ek gaan maar net leef en kyk wat gooi die jaar na my kant toe, of wat gebeur hierdie jaar. Nee, ek wil dit kom sê, ek en jy moet doelgerig lewe. Ons kan nie net elke dag leef en sien wat gebeur nie. Ja, ons hoef nie bekommerd te wees oor vorentoe nie, maar nêrens sê dit dat ons nie doelgerig hoef te leef nie. Nêrens sê dit nie dat ons kan beplan nie. Nêrens sê dit ons moet net doelloos vorentoe beweeg nie. Nee, ek en jy moet doelwitte vir onsself stel, by die Here natuurlik hoor wat daai doelwitte behoort te wees, en dit dan ook uitleef, want God het 'n spesifieke taak vir jou en my. Ek wil dit kom sê, in 2025 het hy 'n taak vir jou en my. Soos Jesus 'n spesifieke taak gehad het om te doen, soos Noag 'n spesifieke taak gehad het om te doen, soos Nehemia 'n spesifieke taak gehad het om te doen, so het ek en jy spesifieke taak wat die Here deur ons wil bereik in 2025. Ons kan nie net voortbeweeg en sê maar, ag Andrew, ek gaan maar net voortlewe, ek gaan geen beplannings doen nie, ek gaan geen doelwitte neersit nie. Nee, die Here roep jou en my op om by hom te kom hoor, wat wil hy hierdie jaar deur ons bereik, en dan moet ons oop wees vir hom om dit te kom doen deur ons lewens. Nou ek wil graag Filippense 3 vers 13 tot 14 ook vir ons lees. Ek dink dit is baie belangrik dat ons iets hier sal raak sien van wat Paulus ook vir ons hier kom sê. Nou hoor mooi wat sê dit, so bekende gedeelte. Hy sê, broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. Maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. En so Paulus kom praat hier van hy's doelgerig besig om vorentoe te beweeg. Maar dan kom sê hy, luister, vir my om vorentoe te beweeg, moet ek die verlede agterlaat. En daarmee wil ek kom stil staan vandag en vir jou kom vra, wat moet jy agterlaat? Wat moet jy los hierdie jaar? Wat moet jy neersit hierdie jaar? Wat moet jy jouself van losmaak om dit te doen wat God wil hê jy moet doen? Om dit te bereik wat God deur jou wil bereik en in jou lewe wil kom toevoeg.
wat gaan ek en jy moet agterlaat? Want daar's altyd 'n prys om te betaal. Ek wil dit kom sê, selfs Jesus kom sê, vir hulle wat my wil volg, moet jou kruis opneem. Daar's 'n prys om te betaal. En so wil ek ook kom sê vandag in 2025, om die doelwitte wat God vir jou het, om dit te bereik, om vorentoe te beweeg, moet ek en jy sekere goed los. Dalk is dit verlede teleurstellings. Dalk is dit daai sondes wat ons so maklik verstrik. Dalk is dit die verkeerde vriende. Maar jy gaan bepaal wat dit is. En die Here sal dit aan jou openbaar. Maar ek wil kom sê dat vir ons om vorentoe te beweeg, moet ons altyd iets agterlaat. Nou kom ek staan net gou stil by Nehemia byvoorbeeld. Nehemia is die skinker van die koning. Iewes skielik moet hy na Juda toe gaan en hy moet daar iets kom konfronteer. Eerstens hierdie muur wat afgebreek is. En iewes skielik moet hy nou 'n bouer word, 'n ambagsman wees en terselfdertyd, jy sal kan gaan lees, moet hulle ook met 'n wapen in die een hand wees, sodat as die vyand sou kom, dat hulle sou oorlog voer. So iewes skielik verander Nehemia sy hele roeping. Die doelwit is nou dat, luister, jy moet 'n ambag doen en jy moet 'n soldaat wees terselfdertyd, van iemand wat 'n skinker was in die paleis. Ek wil hê julle moet verstaan dat hy los sy comfort, sy gemaksone agter. Hy los die bekende waarna hy gewoond was agter, om die doelwit waarvoor God hom roep nou, om in dit in te stap en in dit in te beweeg. Nommer 2 het ek hierso vir Noag. Noag moes ook baie goedjies opgee. Noag moes sy trots opgee. Noag moes dalk vriende opgee. Want ek wil kom sê, hulle het nog nooit reën gesien nie. En ewe skielik kom sê God vir Noag, jy moet hierdie ark bou. Hoeveel vriende het Noag nie dalk verloor nie? Hoeveel vriende het hom nie gespot nie, uitgelag nie? En gedink maar, Noag, wat gaan aan met jou? Hoeveel vriende het nie dalk gesê, ek wil niks met jou te doen hê nie, want as jy hierdie tipe goed doen, dan gaan jy my in die verleentheid stel. En so wil ek hom sê dat selfs Noag moes sy trots laat gaan. Hy moes van sekere vriende laat gaan, om die doelwit wat God vir hom het, om dit te bereik. Nou verder, lees ons ook van Abraham. Abraham moes die bekende los. Abraham moes sy familie los. En ek wil nie vandag sê, jy moet jou familie los en net in 'n rigting ingaan of wat ook al nie. Al wat ek wil kom sê is, ek wil hê julle moet sien wat hulle moes agterlaat, wat hulle moes los. So ons kan sien dat daar is sekere goed wat ons moet los, wat ons moet agterlaat, om God se visie en God se doelwitte te bereik in 2025. Ek wil laastens stil staan by Jesus. Julle kan Filippense 2 gaan lees. Maar ook hier lees ons van Jesus wat sy godgelyke gestalte moes neerlê en as slaaf moes kom. As iemand wat gedien moes word, gekom het as iemand wat nou ander dien. En so selfs Jesus moes 'n sekere prys betaal om die Vader se doelwitte te bereik in sy lewe. En so wil ek dit vir jou kom sê. So wil ek jou kom aanmoedig om hierdie jaar vorentoe te beweeg in God se wil, in God se doelwitte wat hy wil bereik deur jou. Moet ons seker goed agterlaat. Moet ons onsself losmaak van die verlede. En wat ook al dit mag beteken, of dit sondes is, of dit verkeerde vriende is, of dit die bekende is, of dit ons gemaksones is, ons gaan onsself moet losmaak van die verlede om in te beweeg in dit wat God vir ons wil hê in 2025. Nou voorbeelde wat ek nog wil gebruik is in die woord van God. Gaan saam met my na Lukas 9 vers 57 tot 62 en dan gaan ons ook Hebreërs 12 vers 1 lees. Nou hoor mooi wat Jesus hier self toe sê. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg, waar hy ook al gaan. En toe sê Jesus vir hom, jakkals het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. Aan 'n ander een sê hy, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe. En toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Hoor mooi, Jesus kom sê, so luister, daar's 'n doelwit wat ek deur jou wil bereik. Gaan verkondig die evangelie, die koninkryk van God. Maar dan sien ons dat hierdie ouens en allerhande verskonings
om nie dit wat God vir hulle vra om te doen nie, maar om eerder terug te gaan na die verlede toe, wat Paulus nou net gesê, los dit agter, vergeet dit, gee dit op, gaan hulle en hulle sê, nee, ons kan nie, en daarom bereik hulle nie God se doelwit en God se visie vir hulle lewe nie. Ek wil hê, julle moet saam met my gaan na Hebreërs 12 vers 1 toe. Hier praat dit weer van sondes. Dit sê, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. En so is dit belangrik vir jou en my om vorentoe te beweeg in dit wat God vir ons sê, vir dit wat God ons roep in, gaan ek en jy sekere goed moet prys gee. Gaan ek en jy sekere goed moet los. En ek wil dit vandag kom sê, dit is vir my eintlik 'n ernstige boodskap hierdie, want baie keer het ek al vir mense gesê, is die Here het vir jou so groot plan, of hulle kan selfs ervaar en voel God het 'n roeping op hulle lewe en 'n belangrike 'n doelwit, maar dan sien ek terselfdertyd hoe mense nie die opoffering wil maak nie. Hoe mense nie sekere goed wil agterlaat nie. Hoe mense nie sekere goed wil neerlê nie, en dan sien ek hoe hulle mis dit wat God vir hulle wil hê. En ek en jy gaan vir mekaar moet sê vandag in alle eerlikheid, om Jesus te volg gaan 'n prys kos. Om Jesus se doelwitte vir jou lewe te bereik ook in 2025, gaan ons seker goed moet neerlê. Ons kan nie God dien en mammon nie. En daarmee wil ek nie net sê geld nie. Ons kan nie God dien en die verkeerde vriende nie. Ons kan nie God dien en in ons gemaksone bly nie. Ons kan nie God dien en nie die bekende dalk wil agterlaat nie. Ek en jy gaan daai call moet maak. Ons gaan ja moet sê vir Jesus en terselfdertyd nee moet sê vir sekere goed. En so daarmee wil ek afsluit ook met Lot se vrou. Gaan saam met my na Genesis 19 vers 17 tot 26 toe. Nou hoor wat sê dit hierso in Genesis 19 vanaf vers 17. Dit sê die volgende: nadat hulle vir Lot hulle buite die stad gebring het, sê een van die mans vir hom: vlug vir jou lewe en moenie omkyk nie. Moet nêrens in die vlakte vertoef nie. Vlug berge toe, anders word jy omgebring. Maar hy sê vir hulle: asseblief tog menere, u was al so goed vir my en u het al my so groot guns bewys deur my lewe te spaar, maar ek sal nie berge toe kan vlug nie. Die ramp sal my inhaal voor ek daar is en ek sal omkom. Kyk, hier naby is 'n dorpie waarheen ek kan vlug. Ek wil daarheen vlug en so my lewe red. Dit is maar 'n ou klein dorpie. Toe sê die engel vir hom: ook wat dit betref, staan ek jou versoek toe. Ek sal nie die dorp waarvan jy praat verwoes nie. Vlug gou daarna toe, want ek kan niks aan die ander stede doen voordat jy in die dorpie aangekom het nie. Dit is waarom hulle die dorpie Zoar noem. Net toe die son opkom, het Lot in Zoar aangekom. Toe het die Here swaal en vuur van hom af uit die hemel uit laat reën op Sodom en Gomorra. En God het die stede en die hele vlakte verwoes en al die inwoners om die lewe gebring. Selfs die plante in die omgewing is uitgeroei. Lot se vrou het omgekyk en sy het in 'n soutpilaar verander. Nou ek wil net gou ietsie hier kom sê. Wanneer ons kyk na die Hebreëus in daardie van omkyk van Lot se vrou wat omgekyk het, is dit nie net 'n ding van sy het omgekyk nie. Die eintlike Hebreëse woord praat van sy terugverlang na 'n ou lewe. Sy het eintlik begeer om weer terug te gaan na haar vorige lewe. En daarom sê Jesus, luister, moenie omkyk nie. Daarom sê Paulus, luister, vergeet dit wat agter is. Want ons gaan mis dit wat God vir ons vorentoe wil hê. En daarom mis Lot se vrou die toekoms wat God vir haar beplan het. Mis sy die doelwitte wat God nog deur haar wou bereik het, omdat sy terugverlang het na 'n ou lewe toe. En daarom wil ek jou kom bemoedig vandag. Moenie terugkyk nie. Moenie agtertoe kyk nie. Los dit wat agter is. Lê neer wat God van jou vra om neer te lê, sodat jy die doelwitte wat hy vir jou het in 2025 kan bereik. Ek wil laastens afsluit
met Lukas 17 vers 32 tot 33. Nou hoor wat sê dit hier in Lukas 17 vers 32 tot 33 sê, onthou wat met Lot se vrou gebeur het, en is Jesus wat hier praat. Elkeen wat sy lewe probeer behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat dit verloor, sal dit behou. Ek wil jou aanmoedig vandag. Stap die pad vorentoe met God. Vra vir hom, Here, wat wil hierdie jaar deur my kom bereik? Skryf daai doelwitte neer. En mag die Heilige Gees jou die krag gee, die wysheid gee, die insig gee, die know-how gee, hoe om daai doelwitte te bereik hierdie jaar. Maar moenie doelloos in 2025 in beweging. Maar stap eerder in 2025 doelgerig in, met die wete dat God is met jou, saam met jou, om die doelwitte wat hy wil hê jy moet bereik, sodat jy dit sal bereik. So ek wil graag afsluit vir elkeen van julle. Gaan ek sommer bid dat die Here vir jou daai doelwitte sal openbaar, sodat jy die doelwitte sal bereik wat hy vir jou beplan hierdie jaar. So Vader, dankie dat ons kan bid vir elkeen wat hierdie video kyk. Vader, ek kom bid dat U hulle sal seën. Vader, ek kom bid dat U doelwitte aan hulle sal openbaar. Vader, dat hulle doelgerig in 2025 verder sal instap. Vader, ek kom bid dat ons nie as kinders van God doelloos deur die lewe sal gaan nie. Dat ons nie links en regs net heen en weer sal beweeg nie, maar Vader, dat ons doelgerig dit sal doen waarvoor U ons roep. Vader, ek kom bid ook dat U elkeen sal seën met 'n spesifieke taak wat hulle hierdie jaar vir U moet bereik. Here, openbaar dit, want U kom sê vir ons, U sal dit aan ons openbaar. U is 'n goeie Vader, U is 'n goeie God, en ja, Here, U is ook 'n doelgerigte God, want U wil hê ons moet U koninkryk kom vestig hier op aarde. Seën elkeen met 'n doelgerigte lewe, en Vader, dat hulle vorentoe sal stap, wetende, U stap saam met hulle, U lei hulle, U beskerm hulle, U voorsien vir hulle, in die naam van Jesus. Amen. Mag julle 'n geseënde week hê. As jy hou van die video's, subscribe, like dit. As jy ook wil saai na die bediening toe, die bankbesonderhede sal ook op wees. Ons is 'n nuwe bediening, en mag die Here jou bless. Mag jy 'n amazing week hê, en mag jy doelgerig in hom leef vorentoe in 2025. Blessings vir elkeen van julle.